is Zuzu van Takalani Sesame. En ek is op soek na die woord van die dag. Wat is die woord van die dag? Die quiz. Sintuie, dis die woord van die dag. Wat is vandag se woord van die dag? Sintuie. Sintuie is wat ons gebruik om alles rondom ons te beleef. En daar's 5 van hulle. Sig, smaak, tas, reuk en gehoor. Senses. Wat is die woord van die dag? Isinswa. Wifi. Sintuie, dis die woord van die dag. Luister uit vir die woord sintuie vandag op Takalani Sesame. Ruik